Maak dit. Almal is vandag af omdat gister werkersdag was. Maar ons het ons afsloop. Of jy sê, dis oor jy en Joe julle sakke wil vol stop, net soos jy. As hy weet hoeveel ons vandag gevat het, gaan hy eers jaloers wees. Waar is my double plate? Jy sal maar in die ry moet staan tot betaaldag. Daai baba gaan nog by die kwekery kom. Ek kan nie 'n beter plek dink nie. Het jy geweet, Albert toe hy baba was, hy kon net bokmelk drink. Jy moet kom, manne wag by die bakkie. Het is nog lank nie Charlie tyd nie. Is reeks. 'n Boom het omgeval, toe sê ek vir hom, hy moet wag. Hang aan 'n tak, ons kom. Hang aan 'n tak, maar jy weet nie. Ek sal later lag. Sodra ek oor die skop kom, moet jy my sommer so uitvier. Nee man, nooi hom. Reeks het baie geld. Dit help nou nie. Elsa se vrugtekoek is skougehalte. Nie te donker nie, nie te lig nie en alle vrugte is perfek versprei. Sy wil nie eens geld vat nie. Begin jy alweer? Ek wag net dat die ergste verkeer bedaar. Trok moet loop. Is jy seker jy's alright? Beter laat ek die pad vat. Stilte vang my. Jamie, een ding moet jy onthou. Moenie nou enige groot besluite neem nie. Dit het ek op 'n swaar manier geleer. Ou bome verplant nie. Jy ontmoet wel nuwe mense. Maar jy kan nie jou skoene uitskop, jou hart uitpraat en weet hulle luister nie. Stine wil nooit hier weggaan nie. Ek kan myself ook op 'n ander plek sien nie. Julle het die beste neighbors in die hele wêreld. As Nora jou uitskop terwyl ek op pad is, jy het 'n sleutel. Ek gaan Candy se nek vir haar omdraai. Sy soek huis vir my, maar om nie te kry nie. O ja, ek het jou klere gevou en op die kooi neergesit. En moenie jou skeergoed vergeet nie. Dankie, Esther. Ek sal jou so drycleaners toe vat. Net in geval jy weer moet vir 'n grand troue of 'n ding speel. Nee, speel sal ek nie weer nie. Ha, nie solank ek in die ronde is nie. Dit was nog een van Stevie se opdragte. Sy sê jy kan nie sonder jou musiek nie. Esther, hoe sal jy voel as ek... Wat? Niks, nie belangrik nie. Jy kom maar gewag het tot môre, dit is nie noodgeval nie. Ek moet nou sukkel met 'n tak oor die driveway. Jy kan by ons ook kom slaap as Rex weggaan. In die vakansie. Nou, dis te mekaar genoeg. Die getravel tussen die huise, maar ek weet nie meer wat waar is nie. In elk geval, dis nog al 100 jaar voor ek klaar is met skool. Ek doen 'n internet oorplasing. Dankie. Dit is weg wees. Kom Bergie. Okay, bye, bye. Sien jou. Okay. Bye. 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 Sou jy liewer permanent by Chris hulle wou intrek? Dis nie wat ek bedoel het nie. Ek weet nie. Wat dink jy? Want dis iets waaroor net jy kan besluit. Vergeet van hoe die een of daai een gaan voel. Doen wat jou gelukkig maak. Surprise, surprise. Oh, yes, jy gee my 'n skrik. Weet ook nie hoe 'n mens ons vakansiedag, natuurlik is jy by die huis. What I'd like to know is what are you doing here? Like you can see, you know your father. He never stops, he's got to be right for tomorrow. Sal ek het so stel, hoekom staan jy in vir Marcel? Sy het my gevra. Ek het 'n boodskap vir haar as jy haar weer sien. Sy moet my dringend kontak. Wat is so baie met werk? Skakel af, vat 'n breek. Luister, wanneer het Marcel met jou gereël? Vanoggend al. Sy is niks lekker Ek het nie. al hoeveel boodskappe vir haar gelos. Sy kom nie terug na my toe nie. Haar selfoon se battery was omtrent die pap toe ek met haar gepraat het. Ek dink ek is die enigste een sonder in die lewe. Wel, Ek het die hele oggend op kantoor gesit, maar meer gedoen gekry as 'n hele normale werksdag. Geen onderbrekings nie. Ja. Jy het nie dalk van Marcel daar gesien nie. Ek het nie punt daarvan gemaak om te kyk nie. Hoekom? Dit gaan oor die Brits persverklaring.